En dan ook die naweek is Affiesfees wat WAP aanbied. Ek is baie opgewonde. So Droomsindroom is die soos main act by die Affiefees die jaar. Ek weet nie hoe om dit te sê sonder om soos 'n groupie te klink nie, maar ek is mal oor Droomsindroom. Ek luister nog altyd. Voordat hulle Droomsindroom geraak het, het Kirsten Richards op sy eie opgetree en ek het altyd Kirsten Richards se musiek geluister. Woltrui is byvoorbeeld een van my gunsteling liedjies van hom. En dan is hulle nou dis mos nou die twee boeties wat bymekaar gekom het om Droomsindroom te maak. So hulle is by Affiesfees in die week en ek is so opgewonde. Ons het 'n span van Cape TV wat nou by KAKNK is en hulle het vir my 'n klomp video's gestuur van Droomsindroom se performance daar. En ek sê net heeltyd vir Sharnay, ek is so jaloers. Ek wil wens net ek kan daar wees en dit gaan ongelooflik wees. Ek meen, enige musiekfestival is altyd great, maar ek dink hierdie een gaan besonder lekker wees omdat dit so soos na die Blitsewes plaasvind. Dink ek gaan die vibes great wees. So ek kom maak 'n draai. Almal reg oor die land is klaar in Windhoek. So hulle kan net sowel Kan bly net in die sowel fees. gaan draai daar by Droomsindroom. Ja. Ek is opgewonde.